'n Besigheidsvrou het eenkeer gedeel dat sy altyd probeer het om diegene te help wat waarlik behoeftig was en hulp nodig gehad het. Ten spyte van hulle beloftes het baie egter nagelaat om hulle skuld te vereffen. Toe het sy iets opgemerk wat sy nie kon verduidelik nie. Wanneer sy iemand niet gehelp het, het daardie lang vergete skuldenaars onverwags aan haar begin terugbetaal, sonder dat sy selfs gevra het. Deur hierdie ervaring het sy die waarheid verstaan van Spreuke 19 vers 17. Wie hom ontferm oor die arme, leen aan die Here en hy sal hom sy weldaad vergelde. Sy het besef dat God in hulle harte gewerk het en hulle oortuig het om hulle skulde te betaal. Elke daad van vriendelikheid teenoor diegene wat behoeftig is, is soos om aan God self te leen en hy seën ons op onverwagte maniere. Terwyl ons ons tiende en belofte offergawes gee vandag, mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.